ontdek die waarheid van die Bybel. Die boek Spreuke deel 454. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sal jy dalk belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, of 'n vraag het, of iets wil weet, kan jy my kontak, gaan vir die nou die nommer gee, of die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Rotterdam version, die een wat jy nie in enige boekwinkel in die wêreld kan koop nie. Ons was vandag in Montana gewees, en toe het ons by Koen boekwinkels ingegaan, en net vir die grap, vra ek vir die dametjie oor die Restoration Bible. Ons het nog nooit van dit gehoor nie. En ja, dis hoe dit is. Dit is exactly hoe dit is. Die Emphasis Bible het ons, maar nie die een wat u wil hê nie. Ek het 'n paar eksemplare, hulle is ook op 'n promosie, waar jy 2 Bybels vir die prys van 1 Bybel kry, posgeld ingesluit. Dis erfstukke. Kry dit vir jou kinders en jou nageslagte. My WhatsApp nommer 0722 367 124. Gaan na my webtuiste https://jaffa.co.za. As dit dalk die eerste keer is wat jy na die reeks kyk of luister, is verskriklik welkom. Gaan na deel 1, begin reg voor, want jy het reeds 'n magdom inligting gemis. Dit is uiters noodsaaklik dat jy inteken op die YouTube kanaal, sodat jy die verskillende kennisgewings kan ontvang, as ook ons TikTok boodskappe maandag tot Vrydag. Stuur hierdie kontak vir kennis en vriende. Dis lewensveranderend. Skryfblokpen is uiters belangrik, en 'n 33 Afrikaanse Bybel ten minste. Kom ons bid saam. Ons gee u vanmôre die eer, Vader, en die aanbidding en die prys. Ons sing lofsange in ons gees tot eer van u, Jaffa, omdat u lewe neergelê het vir ons. Dankie vir die bo-natuurlike voorreg wat ons as Jaffiste vermoere het om saam te wees in die teenwoordigheid, want die woord sê, Jaffa, waar 2 of 3 in my naam vergader. Wat 'n naam? Die naam Jaffa, Almagtig. Daar is ek in julle midde. Dankie dat ons meer as 2 en 3 is op hierdie oomblik. Ek bid vir die bruid reg deur die wêreld, Vader, dat hierdie woord vanmôre vir ons voeding vir ons siel sal wees. Strome van lewende waters uit ons binneste sal vloei, en dat u naam verheerlik word. Ons bid dit in die naam bo elke ander naam, die naam Jaffa, elke Jaffa sê halleluja, halleluja, laat dit so wees. Baie welkom by Ontbyt met Prof. Hannes, mag vanoggend se studie vir u 'n groot seën wees. Die boek Spreuke hoofstuk 24, weer 'n keer, kyk na die beeldspraak, altyd belangrik, dis altyd belangrik. Nou wil ek hier moet mooi kyk na vers 6 en 16, Spreuke 24:16. Dus skryf koning Salomo, want 7 maal val die regverdige en staan weer op. Maar die goddelose struikel in die ongeluk. Want 7 maal val die regverdige. Jy sien, koning Salomo het niks geweet van heiligmaking nie. Want as ek hierdie skrifgedeelte lees, dan lyk dit asof dit my 'n vrypas gee om 7 keer te val. Nie net te struikel nie, te val, terug te val in sonde. Want 7 maal val die regverdige. Wie is die regverdiges? Die regverdiges is die bruid van Jaffa. Maar koning Salomo het niks van dit gewees nie. Hy sê, maar ek staan weer op. Maar die goddelose struikel in die ongeluk. So hy staan nie weer op nie. Nou, ek verstaan as ek die skrif lees, dit praat van die genadebloed, of het verwys na die genadebloed van Jaffa. Micha 7 vers 8, my skrifgedeelte wat sê, al het ek geval, ek staan weer op. Halleluja. Al het ek gestruikel, al het ek geval.
Dit vat 'n man en 'n vrou om op te staan en te sê, ek kom terug. Dit maak nie saak, ek het geval, maar dit gee ons nie 'n vrypas nie. Micha 7 vers 8 is ook 'n Ou Testamentie geskrif soos wat hierdie is, waar hier sê Spreuke Salomos, gee my nie 'n vrypas om te sondig nie. Vers 17, hy sê, as jou vyand val, verheug jou nie. As bruid van Jafashua mag ons onsself nie in ander se leed verlustig nie. En as hy of sy struikel, laat jou of ons harte of gedagtes nie juig nie. Ons is nie bly oor ander mense se tekortkominge nie. Ons put nie genot daaruit nie, om ander te kry, om seer te kry nie. Nee, weet jy hoekom nie? Want ons het evangelistiese harte. Ek sê harte gedagtes. Ons het 'n sielelas. En daarom mag ons nie onsself verheug in ander se leed nie. Kolossense 1 vers 9. Kolossense 1 vers 9 en natuurlik vers 10 ook. Vers 9. Nou sê Paulus vir ons hier so in die gemeente van Kolossense, daarom hou ons ook nie op nie. Ons as die bruid. En daarom hou ons ook nie op nie, van die dag af dat ons dit gehoor het. Wat gehoor het? Dat jy het probleme, hier sê Spreuke, jy het geval. As jou vyand val, verheug jy jou nie. As hy struikel, dan juig jy nie. Daarom hou ons ook nie op, van die dag af dat ons dit gehoor het, om vir julle te bid. Wat sê die Bybel? Hy sê bid vir jou vyande. Bid vir hulle wat jou te nakom. Bid vir hulle. Hoekom? Want jy gaan water werp op die vuur wat hulle maak. Dis beeldspraak. Daarom ons ook nie op nie, van die dag af dat ons dit gehoor het. Ons verlustig ons nie daaraan nie. Ja, hoe sê die ou mense gesê, 'n hond het 'n hond kry sy dag, maar 'n brak kry 2. Nee. Ons verlustig ons nie daarin nie. Ons is nie brakke en honde nie. Ons gaan nie soos diere aan nie. Dis wanneer ons die vrugte van die Ruach HaKodesh kan uitstraal. Is wanneer mense wat ons te nagekom het, ons vir hulle kan wys hoe lyk 'n Javis. Die Bybel sê 7 maal 7 keer 'n dag. 70 maal 7 keer. 7 maal 7 is 49, 490 keer 'n dag. Hy sê moet ons skuldenaars vergewe. Hy sê ons, daarom hou ons ook nie op nie, van die dag af dat ons dit gehoor het, om vir julle te bid, en te vra dat julle vervul mag word met die kennis van sy wil. Daai sy moet sekerlik 'n hoofletter wees, dis Jaffa se wil. Ek kan nie begryp dat mense het 'n Bybel geskryf, wat veronderstel is om professors te wees, soos Stoosius en sy trawante nie, vrymesselaars, en sien jy hierdie tipe snert. En dan wil mense my uithaal oor die name, plaas ek hulle gaan kyk na die ouens wat hulle Bybels geskryf het. Hoeveel keer het ek nou al vir julle gewys? Hoeveel keer het ek dit nou al vir julle gewys? Selfs in die 33 Bybel. Hy sê vervul mag word met die kennis van sy, dis Jaffa se wil, met alle wysheid en geestelike insig. Dit behoort die gesindheid van ons as Jafiste te wees. Om wat te doen? Om vir jou vyande te bid. Spreek die seën oor hulle. Weet jy wat? Elke keer wanneer ons seën uitspreek, dan ontvang ons daai selfde seën. Want die woord sê met dieselfde maat waarmee ek en jy meet, word vir ons gemeet. So die meer ons ander seën en seëninge uitspreek oor hulle, die meer ontvang ons. Want dit wat jy saai, gaan jy maai. Halleluja, halleluja.
Nou sê hy in vers 10, sodat julle ook waardiglik voor Jahwe almagtig kan wandel. Wie? Ons as Jahwiste. Sodat julle ook waardiglik, verskoon tog, hy praat van die ou wat geval het, sodat julle ook waardiglik voor Jahwe almagtig mag wandel, om hom in alles te behaag. En julle in elke goeie vrug mag dra, en die kennis van Jahwe almagtig mag groei. Ons moet vir ons vyande bid. Ons moet vir hulle wat ons te nakom bid. Daar's die wat siek is, wat voorgebid moet word. Daar's ander wat in stryd is. Daar's ander wat in situasies is. Dis hoekom dit belangrik is dat ons 'n gebedslewe moet lewe ook. Die Bybel sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. En dis wat hierdie Bybelstudies is. Dis om ons as Jahwiste tot die geopenbaarde, ek wil eintlik sê, tot die diepere geopenbaarde kennis te bring. Om soosdoende dan die bonatuurlike woord uit te leef. En lig te wees wat skyn in 'n verlore wêreld, daar buitekant. Sodat julle ook waardiglik voor Jahwe almagtig mag wandel, om in alles te behaag, en julle in elke goeie werk vrug mag dra, en in die kennis van Jahwe almagtig mag groei. Ons moet vir ons vyande bid, dat hulle gered kan word. Dit behoort die gees en die gesindheid van elke Jahwis in 2026 te wees. Wanneer ek dink aan die skrifgedeelte in Openbaring 3 vers 14 tot 22, waar hy sê, was jy koud of warm? Maar omdat jy lou is, gaan ek uit my mond uitspoeg. Dan sien ons hierdie gemaksigtiglike lou houding van die godsdienstwêreld om ons. En ons sien daai tradisionele godsdienstoorlewering van die Katolieke, wat uitslaan oralste in die protestante, of in meeste van die protestante en charismatiese kerke. En dis waarin Jahwe ons geroep het. Dis waarin hy ons gebruik. Weet u dat ons lewe in die heel beste tyd? Die heel beste tyd. Maar prof, jy weet nie wat aangaan in die wêreld nie. Nee, dis hoekom ek sê, ons lewe in die beste tyd. Want dit wat ons spreek en leer, maak 'n verskil in ander mense se lewens, nie net in ons eie lewens nie. Dit maak 'n verskil in ander mense se lewens. As ek dink hoe oom Thuis met my begin het, en sy Bybel gestuur het en pastoor Rika aangegaan het, tot die woord gekom het, en later Jahwe my oop oopgemaak het. En kyk waar trek ons op die oomblik in biljoene. In miljoene. Mense wat die woord hoor, maandeliks, of Facebook, Instagram, Telegram, Dropbox, YouTube, Jahwiste, mense wat die woord gehoor het, wat almal self hulle klein groepies begin het. En dis net omdat oom Thuis, een man, getrou was, en nie omgegee het wat hy vir my gesê het nie. Daar's niks wat sê, u kan nie 'n volgende oom Thuis wees nie, en u die oorsaak sal wees van die herlewing wat daar is nie. Partykeer dan, ek gaan die Engelse woord gebruik, ek dink as Jahwiste partykeer underestimate ons, onsself.
terwyl Jaffa vir ons 'n bonatuurlike plan het, wat hy vir ons uitgewerk het. Want Jaffa sê, daar sal nie beproewinge wees, wat ons nie kan hanteer nie. Daar sal nie beproewinge wees, waardeur ek en u nie sal gaan nie. Want Jaffa sê, die wat Vader Jaffa my hand gegee het, kan niemand daar uithaal nie. Niemand nie. Hy sê, ons hoop is nie op konings en prinse en strydwaans en oorlogtoerusting nie. Ons hoop is op hom, die volëinder van ons geloof. En dis hierdie geloof, wat Vader Jaffa, deur die genadebloed van Jaffa in ons lewens ingebring het, wat ons nou weer uitdra na die wêreld toe. En daai mense wat dan veronderstel is om ons vyande te wees, deurdat ons dan die gesindheid van Jaffa openbaar in liefde, dat toe hulle ons spoeg en slaan en skop, het hy nie 'n legioen engele geroep nie. Hy was stom soos 'n skaap voor sy skeerders. Kom ons gebruik hierdie dag om die krag en die gesindheid van Jaffa aan 'n verlore wêreld uit te straal en te verkondig. Tot môreoggend, as Vader Jaffa wil, Maranatha. Jaffa kom weer. Halleluja.